Geskiedenis, gemeenskap en diepgewortelde tradisies is van die belangrikste fondamente van Portugal se kultuur. Van sy kusstede tot by sy stil woonbuurte, heg gesinne hier 'n sterk waarde aan onderwys, nie net vir kennis nie, maar ook vir karakter. Net suid van Lissabon, in die stad Setúbal, het een klein skooltjie vertroue in die gemeenskap gewen. Ons skool bestaan al vir meer as 40 jaar in hierdie stad. Dit het binne die kerkgebou begin, in klaskamers onder die kerk. Soos wat die skool gegroei het, het die ruimte te klein geword en ons het geweet ons moes na 'n ander oplossing soek. Houve necessidade de procurar uma alternativa. In 2023 was planne geloods om 'n nuwe skool te bou met ondersteuning van die Wêreldkerk deur die 13de Sabbatskooloffergawe. Maar kort daarna het 'n ander geleentheid homself voorgedoen. Ons het 'n plan gehad om ons skool op 'n stuk grond van 1500 vierkante meter te bou. Maar God het ons iets veel groter gegee, 'n skool van 10.000 vierkante Em meter. 10 mil metros quadrados. In plaas daarvan om alles van niets af te bou, is 'n volledige skoolkompleks te koop aangebied, net op die tydstip wat hulle wou koop. Ons het van 'n baie klein ruimte gegaan na die skielike ontvangs van hierdie geskenk van 10.000 vierkante meter. Dit was 'n groot seën. Deur die jare het hierdie skool baie lewens beïnvloed. Een voormalige student is so geraak deur haar ervaring dat sy nou terugkeer om musiekklasse aan elke graad aan te bied. Ek was eens 'n student hier en nou het ek teruggekeer as 'n onderwyseres. Om terug te keer na my wortels beteken soveel vir my. Destyds was dit 'n baie klein skooltjie, maar dit het soos 'n familie gevoel. Hierdie omgewing het my diep beïnvloed. Die waardes wat hulle vir ons oor God geleer het, het gehelp vorm wie ek vandag is. Hulle het my gehelp om 'n beter mens te word. Die ekstra ruimte bied nou aan kinders die geleentheid om te speel, te verken en te leer. Voorheen het die kinders baie min ruimte gehad. Nou is hulle omring deur die natuur en ruimte en vir hulle is dit 'n vreugde om skool toe te kom. Ons kinders leer nie net akademie nie, bovenal leer ons kinders oor die liefde van God. Acima de tudo, que ensinem o amor de Deus às crianças. Neste momento nós temos cerca de 12 crianças. Slegs ongeveer 10% van ons studente is Adventiste. E por isso esta escola é uma escola missionária. Esta escola é o exemplo Dit beteken dat dit werklik 'n sendingskool is. Hierdie skool is 'n voorbeeld van wat skenkings wat reg oor die wêreld kan doen. desta escola Wat é ons missão. hier doen, is sending. Hou asseblief aan bid vir hierdie skool en die studente hier. En dankie vir u vrygewige ondersteuning van die 13de Sabbatskooloffergawe wat hierdie skool gehelp het om te groei en te floreer.